Goeiedag almal. Man, ek het 'n ding op my hart hierso. Kyk, ek werk baie baie lekker. Ek moet sê Tannie Magda het my nog nooit gedrop nie. Celia het my nog nooit gedrop nie. Golden Opportunities het my nog nooit gedrop nie. Hulle het my nog altyd gehelp en Anse hier in Amerika is ook 'n baie nice persoon. Help hom waar sy kan. Maar manne, daar's 'n paar dinge op my hart wat ek net wil bietjie deurbring. Luister. Kyk, die mense in die kantore. Of dit nou in Suid-Afrika is by Celia of by Tannie Magda of by Anse hier in Amerika self van Golden Opportunities. Manne, julle moet verstaan. Tannie Celia en Tannie Magda, hulle probeer alles om vir jou werk te kry. Jy weet, hulle gaan uit hulle pad uit. Hulle sit nie elke dag net daarso en lyk mooi nie. Daai mense werk hard. En hulle werk nie net hard vir hulle self nie, hulle werk hard vir ons ook. Hulle werk hard vir ons om seker te maak ons kom oor en ons kom werk. Maar nou kry ons sekere manne wat nou nie deurkom nie. Wat nou nie regkom nie of hy kom nie reg met 'n pos nie. Dan maak hulle Golden Opportunities se naam sleg. Manne, die ding moet stop. Die ding moet stop om Golden Opportunities se naam sleg te maak. Omdat jy 'n bad loser is, omdat jy nou nie ingekom het vir werk nie. Onthou, daar is net soveel boere. En daar is net soveel werk beskikbaar. Julle moet een ding verstaan. Tannie Celia, hulle help waar hulle kan. Hulle gaan jou nie net na 'n boer te stuur as jy nie jou vraagstelle wat hulle vir jou gee om in te vul. Hulle gaan jou nie stuur as julle goed nie reg is nie. Dit help nie om 'n vriend te vra, hoorie, hoe doen ek die, hoe doen ek daai nie. Want die Tannie Celia, hulle almal gaan dit weet. As jy op 'n plaas gaan aankom, gaan die boer resultate stuur na die agent toe. En die agent laat weet, luister, wie en wat het jy vir my gestuur? Die persoon weet niks wat hy doen nie. Dan is dit weer eens 'n verleentheid vir Celia, Tannie Celia, en is 'n verleentheid vir Tannie Magda en is 'n verleentheid vir Anse hier in Amerika. So as julle sê julle kan plaaswerk doen, maak seker julle kan, want julle stel onskuldige mense in verleentheid. En hou op Golden Opportunities se naam sleg maak. Onnodig. As jy nie reg gekom het met 'n pos in Amerika nie. Manne, ek praat, hier's 'n paar mense met wie ek praat. En hierdie wat julle oorkom. Julle kom, dan praat ek met die manne en hulle sal weet van wie ek praat. Wat drink? Hulle het vrou en kinders by die huis, maar hulle sal rondvoeter met 'n ander vrou hier in die pubs en goed. Manne, daai goed moet stop. Dit is letterlik verkeerd. Die dinge moet stop. Dankie Tannie Celia, dankie Magda, Tannie Magda en dankie Anse.